Goeiemôre, Dok Mertz wat praat. Nou ja, Sondag na kerk besluit ons gaan so eentjie ry en ons is hier van Krugersdorp af daar na Hartbeespoortdam se kant toe waar ons toe nou daar gesit het en middagete geniet het. En nadat ons nou middagete klaar geniet het, moet ons terugkeer huis toe en ons besluit ons ry sommer maar net die agterpad. Ons gaan daar deur Skeerpoort, Hekpoort op en oor en dan huis toe. Maar die oomblik toe ons Hartbeespoort verlaat, begin dit te reën, maar ontsettend, 'n groot storm en ons het stadig met hierdie storm aangery. Oor ons is daar plasse en plasse water gewees en ek is so dankbaar vir die reën gewees. En later toe ons naby Krugersdorp se kant kom, niks reën nie, kurkdroog, nie 'n druppel reën geval nie. En toe ons nou by die huis kom en ek sit bietjie net agteroor en ek bepeins nou hierdie reën wat so mooi geval het, toe sê ek, Jesus, maar ons het geestelike reën in ons lewens nodig. Nie net 'n paar druppeltjies soos wat daar Sondagoggend in Krugersdorp geval het nie. Daar was minimale druppels wat geval het vroegoggend, maar later niks nie. En nie druppels wat ons nodig het nie, Vader. Ons het seëninge nodig, strome van u volheid, u liefde, u genade, strome van die Heilige Gees, meer as wat ons kan hanteer. Vader, dat dit kan opdam in ons lewens. Ek smag na die volle waters van die Heilige Gees, meer as ooit in my lewe. Herlewingsgroete.